Ons geteksvers kry ons in Johannes 13 vers 34 en 35. Dit lees: Een nieuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal allemaal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Johannes 13 vers 34 en 35. Ek lees weer: Een nieuwe gebod gee ek julle, dat julle mekaar moet lief hê. Soos ek julle lief gehad het, moet julle ook mekaar lief hê. Hieraan sal allemaal weet dat julle my disippels is, as julle liefde onder mekaar het. Kom ons open met gebed. Baie dankie Vader vir nog 'n geleentheid om hierdie les met ander te deel. Ek bid dat U ons asseblief weer vandag sal seën met U Gees wat in ons en tot ons spreek. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Baie welkom en baie dankie dat jy saam met ons inskakel vir vandag se les. Ons kyk die week na les 4, die uitdra of uitleef van God se sending. En vandag se les vir donderdag 26 Oktober is onderwerping aan die Here se wil. Ons kyk weer na Genesis 12 vers 1 tot 9. En die Here het aan Abraham gesê: "Gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys. En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek, en in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word." Toe het Abraham weggetrek, soos die Here hom gesê het, en Lot het saam met hom getrek, en Abraham was 75 jaar oud by sy vertrek uit Haran, en Abraham en Sarai, sy vrou, en Lot, sy broerskind, geneem en al hulle besittings wat hulle by mekaar gemaakt, en die slawe wat hulle in Haran verwerf het, en hulle het uitgetrek om na die land Kanaan te gaan en in die land Kanaan te woon. En Abraham het deur die land getrek na die plek Sichem, tot by die terpentynboom Moreh. Die Kanaaniete was toe in die land. Daarop verskyn die Here aan Abraham en sê: "Aan jou nageslag sal ek hierdie land gee." Toe bou hy daar 'n altaar vir die Here wat aan hom verskyn het. En daarvandaan het hy verder versit na die gebergte oos van Bethel en sy tent opgeslaan tussen Bethel aan die weste en Ai aan die ooste. En daar vir die Here 'n altaar gebou en die naam van die Here aangeroep. Daarna het Abraham al verder na die suidland weggetrek. Kan jy jouself voorstel as God jou vandag moes roep na 'n vreemde sendingveld toe? Watter verskoning sou ons hê? Dalk, ek wil nie my kind van skool skuif nou nie, of ek het nou net die huis geverf, of die gras geplant, wat gaan vir my plante word? Of miskien kan jy reken dat jy iets markeer, want nou hoor jy sommer iewerslik stemme. Maar duidelik het Abraham reeds God se stem geken en herken. Hy het geweet dit is God wat hom roep tot sending. Daarom lees ons dan in vers 4, Abraham het toe weggetrek soos die Here hom beveel het. Wanneer Abraham en Lot se wagters gestry het, het Abraham gekies om die nederige een te wees en Lot te laat kies waar hy wou woon. God seën Abraham dan en sê vir hom in Genesis 13 vers 14 en 15: "Kyk tog rond, kyk van hier af waar jy is, na die noorde, na die suide, na die ooste, na die weste. Die hele land wat jy sien, gee ek vir jou altyd aan jou en jou nageslag." Abraham skroom nie om vir die stede van Sodom en Gomorra in te tree, toe die Here hulle lot aan hom bekend gemaak het nie. Uiteindelik berus Abraham hom tot die wil van God. 'N Waarlike voorbeeld vir ons vandag, waardig om te volg. Dit bring ons by die week se uitdagings. Uitdaging 1. In die stede het ons met baie struikelblokke te kampe, wanneer dit by paslike en doeltreffende prediking van die evangelie kom. Ons behoort om goddelike ingryping te pleit, want ons moet bid. Uitdaging 2. Dink aan iemand wat dieselfde moeilike situasie as jy eerstehands beleef. Reik op 'n manier uit na daardie persoon en sê dat jy vir hom of haar bid. Vra die Here hoe jy moet maak om daardie persoon te help. Kom ons sluit af met gebed. Dankie liewe Heer vir vandag en hierdie week se les. Help ons asseblief
om hierdie voorbeeld van onderwerping aan evil ons eie te maak. Ons bid het in Jesus' naam. Amen. Baie dankie dat u saam ons ingeskakel het vir vandag en hierdie weekse les. Tot volgende keer. Godsryke seën.